Matteus 12 vers 1 tot 8. Jesus is Here van die Sabbat. In daardie tyd het Jesus op die Sabbat deur die gesaaides geloop en sy disippels het honger geword en are begin pluk en eet. Maar toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir hom: "Kyk, u disippels doen wat nie geoorloof is om op die Sabbat te doen nie." Maar hy sê vir hulle: "Het julle nie gelees wat Dawid gedoen het nie, toe hy en die wat saam met hom was honger gehad het nie? Hoe hy in die huis van God gegaan en die toonbrode geëet het, wat vir hom en die wat saam met hom was nie geoorloof was om te eet nie, maar net vir die priesters alleen? Of het julle nie in die wet gelees dat die priesters op die Sabbat in die tempel die Sabbat ontheilig en onskuldig is nie? En ek sê vir julle, een wat groter is as die tempel is hier. Maar as julle geweet het wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie, sou julle die onskuldiges nie veroordeel het nie, want die Seun van die mens is Here ook van die Sabbat."